Welkom terug. Nou, die Voice of Namibia 2021-wenner Lin-Mari Coetzee kuier vanoggend by ons al die pad uit Namibië uit. Goeiemôre Lin-Mari. Goeiemôre, hoe gaan dit? Goed en self? Goed. Lin-Mari, kom ons begin sommer by die groot vraag op almal se lippe altyd is, hoekom het jy besluit om in te skryf vir die kompetisie? Ag, ek is al Ek doen al jare musiek en ek het 'n groot liefde vir musiek en in Namibia is natuurlik baie kleiner as Suid-Afrika. So daar's nie so baie geleenthede hier nie en Voice of Namibia is die grootste platform vir ons hierdie kant. So ek het toe ingeskryf die eerste keer 2 jaar terug en tweede gekom en toe besluit om laas jaar weer te probeer en toe wen ek. Was dit maar dat jy net gedink het daai eerste keer ek was nou die naaswenner gewees, kom ek probeer weer. Ek het vol vertroue ek kan eintlik hierdie kompetisie wen. Ek dink dit het gegaan oor ek het geweet ek gaan wen nie, dit meer gegaan oor die ervaring. Ek het dit so geniet en soos ek sê daar's nie baie platforms hier in Namibia nie, ongelukkig nie. So ja, ek wou dit net weer ervaar en ek het my kans gevat en dit het goed uitgewerk. Maar nou jy is nou nie iemand wat toevallig eendag onder 'n boom gestaan het en besef het jy kan sing nie. Jy het 'n bietjie van 'n agtergrond in musiek en sang spesifiek, né? Ja, ek het my graad 5 klassieke sang, ek speel klavier, ek het teorie, so sang is al, musiek is my hele lewe lank, jy weet, iets wat 'n groot rol in my lewe speel. Waar kom jou liefde daarvoor vandaan? My ma is 'n ongelooflike pianis, sy sal dit nooit erken nie, maar sy speel ongelooflik goed. En toe kleiner was dit altyd vir ons gespeel en ek dink dit het daai liefde in my wakker gemaak. Ek is mal oor gedigte en skryf en ek het eendag besluit kom ek sit my klavierdrukke saam met my woorde wat ek skryf en so het ek gaan liedjies skryf en dis waar die liefde vandaan gekom het. Jy is nog 'n student op hierdie stadium, as ek dit nie mis het nie. Hoe gaan dit met die studies? Goed. Ek swat regte by die Universiteit van Namibië. Dit is moeilik, is in die tweede jaar, maar geniet dit verskriklik en is ek is baie geseënd om in die rigting in te kan gaan. So ja, en om musiek te doen en om regte te kan swat is 'n goeie balans. Wat is sonder dat die ideaal wees om eintlik 'n voltydse musikant te wees of voltyds in die regte dan nou te wees? In die perfekte wêreld het ek al twee. Ek weet nou nie hoe dit gaan uitwerk nie, maar ek het gesê ek moet eers my graad agter my naam kry en dan kan ek die musiek voltyds doen want ek net die graad het. Al twee. En nou so tydens die studies is daar vir jou genoeg tyd om daarmee op die musiek te kan fokus? Ja, soos ek sê, dis twee goeders wat so verskil. Die een is baie kreatief, die ander een is baie leerwerk en stres en so. Analities, ja. Ja, so naweke het ek shows en ek tree op by plekke en ek skryf in die week. So dis 'n baie goeie balans. Dit werk baie goed uit vir my. Ja. Lin-Mari, jy praat nou oor die skryf en jy hou daarvan om jou eie musiek ook te skryf. Waar kry jy inspirasie vir jou liedjies? Ach, ek dink dit hang maar af van liedjie tot liedjie. Veral die dinge wat in mense lewe aangaan, dit het veral 'n groot impak in hoe mens skryf. Maar ek let maar net op wat om my aangaan en dis waar ek my idees vanaf kry en wat ek sien en wat mense doen en wat ek ervaar in my eie lewe. Ja, dis waar ek die inspirasie vandaan kry. Jy is gebaseer in Windhoek nou, daar waar jy studeer. Maar sê vir my, waar toer jy oral heen? Waar kan mense jou sien? Waar geniet jy om shows te doen en daai tipe van ding? Ag, ek tree baie op veral in Swakopmund, in die kus, die mooiste dorpie waar ek groot geword het. Natuurlik, 'n pragtige plek, ja. Ja, ek daar skool gegaan en groot geword en dis maar waar meeste van ons kunstenaars hier in Namibië maar optree. Hulle het baie plekke en baie van die kunstenaars bly ook daar. So dis maar hoofsaaklik waar ons gaan en Windhoek en partykeer bietjie hier en daar waar mense my boek. So ek gaan maar waar die boeking is my vat. Lin-Mari, wat kunstenaars inspireer jy? Na wie luister jy gewoonlik? Daar is so baie as mens as ek haat hierdie vraag en mens kan nooit net een doen. Maar Bev Haat, sy's 'n blues sangeres. Ek is mal oor haar. En Bon Jovi en ag, daar's so baie. Ek kan nie net een of twee noem nie. Lin-Mari, ons moet nog verder praat oor musiek wat jy van plan is om te skryf. Maar ek wil nog 'n bietjie terugverwys na Voice Namibia. Die hele proses van Voice Namibia. Dink jy dis 'n lekker platform vir mense om te gebruik? Natuurlik jy het nou gewen, het daar vir jou lekker deure oop gegaan na die tyd? Ja, soos ek sê, Voice of Namibia het my lewe heel verander. Wanneer ek gewen het, ek bedoel ek het boekings gekry en ek tree op en ja, dit het heel verander.
En ek is toe ook na my wen en ek het 'n bietjie musiek uitgebring in Namibië wat op kuier radiostasies gespeel het en ek is toe raak gesien deur die geluidiek van New Studios in Johannesburg en ek het afgevlieg laas maand en ons het 'n projek gewerk wat gaan uitkom so oor 'n maand en 'n half oor ek baie opgewonde is Afrikaanse dansliedjie. So ja, dit het my baie deure oopgemaak. Ek dink ek sou raak gesien geword het as dit nie vir dit was nie. So ja, het verskriklik baie deure vir my oopgemaak en ek is verskriklik opgewonde oor hierdie projek, oor hierdie liedjie wat gaan uitkom. So ja. En hierdie liedjie wat nou gaan uitkom, soos jy genoem het, is 'n Afrikaanse liedjie. So sing jy dan gewoonlik eintlik in Engels, verkies jy Engels of verkies jy eintlik maar Afrikaans sing? Ja, kyk, ek sê altyd vir mense ek het maar baie Duits groot geword en swak moet ek was in die Duitse ja. skool. So my vriendin almal is Duits, baie Duits groot geword en hier is dit meer Engelse musiek, maar ek is Afrikaans in die hart. So dis nou my eerste regte Afrikaanse dansliedjie wat uitkom. Ek doen normaalweg meer Engels. Maar ek het nou besluit, is nou tyd vir Afrikaans, is wat die mark wil hê, en ek is baie opgewonde daaroor, en ek het al een Afrikaanse liedjie uit, maar hier is bietjie iets heel anders, is dans, en is upbeat, en is lekker sokkie muziek, wat, ja, baie nou in my hart lê. Lin-Mari, ek wil ook net teruggaan na The Voice, want Pierre het nou daarna verwys ook, wat dink jy is die grootste uitdaging van so'n competitie, wat mense nie altyd besef nie? Ag, daar is baie politiek wat in kompetisies aangaan waarvan mense nie reg weet nie en ook veral toe ek my tweede jaar deelneem, maar tweede kom met in die eerste jaar, dit lyk maar 'n bietjie jy lyk bietjie ondankbaar met tweede plek. ek dink die mense besef dit gaan nie daaroor nie. Is baie ja, dis baie katterig en baie ja, die mense almal wil wen, maar ook met Voice of Namibia, die ervaring vir my was so het so familie geword en almal net die beste wens. En ek dink dis wat baie mense nie raak sien nie. So ja. Ek dink as mens aan enige kompetisie deelneem of jy is 'n kunstenaar, as jy baie in die publieke oog ook en met die dat mense in die publieke oog is, kry mense ook baie keer kritiek. Hoe hanteer jy kritiek? Ag, ek sou jok as ek sê dit kry my nie onder nie. Dis moeilik. Is moeilik vir almal Voice of Wen toe ek nou begin, toe sien mense my nou raak in die koerante en alles en dit daar's verseker 'n verskil. Ek het verseker begin sien en ek doek stories hier oor stories en goeders maar. Ag, mens moet maar net sterk wees in wie jy is en weet wie jy is. En hoekom jy musiek doen en veral toe ek die tweede jaar inskryf vir Voice, soos ek gesê het, lyk maar soos 'n klap in die gesig hoekom nou weer. Maar as jy weet wie jy is en jy weet wie waar jou hart is en jy weet wat jou waardes is en wie jy as mens is, dan kan niks wat enigiemand sê jou regtig onderkry nie. Maar nou, jy sien, nou wil ek jou 'n bietjie dieper leer ken, so ek gaan nou vir jou 'n klomp lawwe vrae vra, nê? En jy hoef nie, moenie net ja nee sê nie, ons wil jou leer ken, so brei 'n bietjie uit, nê? Is jy reg? Hier kom hulle. Goed. Wat maak jou die gelukkigste? Musiek, klavier. Ja, klavier om my gevoelens in musiek oor te kan dra. Ja, 100%. OK. Kom ons bly by musiek. As daar 'n oorwurm is wat jy nou het of die laaste paar dae gehad het in jou kop wat jy nie ontslaaf van kan raak nie, 'n musiek tune. Wat was dit? Dit klink baie simpel, maar ek het so 'n paar dae terug Justin Bieber se Baby gehoor en die ding sit net vas in my kop. Slegste voorbeeld oor, maar ooit maak. Ek kry met jy uit my kop uit en is ou 3 dae lank al. As jy by 'n plek afklim en jy gaan 'n show daar doen, wat is die gunsteling ding waarna jy uitsien? Die ding wat jy die meeste van daar uitsien? Die mense, mens weet nooit wie gaan daar wees hier en hoe hulle jou musiek gaan geniet hier. So die mense, ja, en die musiek maak natuurlik ook. Goed. Eet jy by elke plek lasagne, brood en slaai of gee hulle vir jou iets anders? Dit hang maar af van plek tot plek en wat ek nou natuurlik lus is. Nou ja, glo jy in spooke? So, ek doen eintlik. Mense, hulle glo my nie, maar daai imaginary friend wat mense as 'n kind het, hy is nou nog by my. So ja, dit skrik mense so 'n bietjie af, maar ek glo 100%. Nou so gepraat van kind wees. Wat is die beste advies wat jy sal gee vir 'n 12-jarige kind? Rooi my nou vas. Ja, word ontslaaf van die imaginary friend. Dis nie goed vir jou nie. Dis baie goeie advies. Goed, as jy by die as jy nou 'n Saterdag aand het of 'n Vrydag aand het, wat sê jy eerder doen? Sê jy eerder by die huis wil bly en kuier of sê jy wil uitgaan? En hoekom? Ek is bietjie van 'n introvert. Ek hou van by die huis bly, 'n boek lees, fliek kyk, sjokolade eet. Ek is bietjie van 'n chocoholic, sjokolade eet by die huis bly.
ja, by huis bly, TV kyk, boek lees, om eie wees, ja. Jy noem nou TV kyk, reeks of flieks. Wat is jou gunsteling reeks wat jy op die oomblik kyk? The Big Bang Theory. Oh! Ja, ek is mal al oor. Lin-Mari, ek weet nie hoe iemand jou nou nog beter kan leer ken nie. Ons sien bitter baie uit daarna om meer van jou te hoor. En jy sê, wat jy saam met Hugo Ludik, die liedjie wat jy nou gaan, saam met hom gemaak, die projek wat jy gaan begin, wanneer kan ons uitsien na die liedjie? Wanneer gaan hy nou die mark tref? So in 'n maand en 'n half, ons is nog besig met die finalisering van die liedjie en alles, so binne 'n maand en 'n half. Maar dit is 'n baie liedjie, ek sien baie lekker liedjie, ek sien verskriklik uit, soos ek sê, sokkie musiek, upbeat, ja, dit is iets heel buiten my comfort zone, iets wat vir die eerste keer wat ek probeer, maar ek het dit verskriklik geniet en dit is 'n ongelooflike ervaring gewees, ek sien verskriklik uit. Ek dink die mense gaan wel van uit. Ja, en ons ook. Ja, daar het jy dit. Lin-Mari Coetzee, die wenner van Voice Namibia in 2021.